Mens sou dit kon verwar met 'n sokkerwedstryd of feesviering. Roubeklaers was, pleks van in swart, geklee in die kleure van die landsvlag en Suid-Afrika se sportspanne. Want, sê hulle, dit was inderdaad 'n feesviering van 'n grootse lewe. Buiten vir die tientalle wêreldleiers, adellikes en hooggeplaastes, is dit vir al die duisende gewone Suid-Afrikaners wat vandag moeite gedoen het om van Madiba te kom afskeid neem. En politieke kenners is dit eens, lanklaas was daar 'n staatsleier wat so geliefd was onder sy mense. Ek dink wat Nelson Mandela vir ons land gedoen het, is 'n wonderwerk. Waar ons vandag is, dat ons allemaal hier kan saam staan en sing. Ja, celebrate sy lewe. Dis sy. Ek denk, dit is die belangrike, dis wat hy wil hee. Hy wil hee, ons moet rou nie, hy wil hee, ons moet sy lewe celebrate. Dit is iets wat ek graag wil onthou en vir my kinders en kleinkinders enig te kan vertel, dat ek deel was van hierdie groot man sy levensverhaal. 95se bokkaptein François Pienaar en huidige bokleier Jean de Villiers het groot aandag getrek. Die atmosfeer is fantasties en ek het vroeger ook gesê, daar is baie liefde hier buiten en elke liewe persoon hier is net so dankbaar vir wat Madiba gedoen het vir Suid-Afrika. Trots, hartseer, baie bly en nederig, lekker om saam met Johnny te wees, ja. Lekker om 'n springbok aan te hê, want as dit nie vir Madiba was nie, het ons nie springbokke gedra nie. Dis wat mense vergeet, jy weet, dit was as gevolg van hom, dat ons die voorreg het om vir die springbokke te speel. Talle Roubeklaers sê die beste manier om Madiba te eer sal wees om as 'n nasie sy waardes te laat voortleef. Danielle Reploy, Jenis, Johannesburg.